Right, okay, so ons is online. En screen share is aangeskakel. Right, so kom ons begin met 'n video. It's a pretty dangerous thing, so anybody coming down the hill, you warned by the marshals that it's warned by the marshals that there's the better off the circuit. Now you're going to have to watch this thing because it'll go straight through here this side and be careful getting out. Stephen Ellery. Now that's a big Ellery. You couldn't do it if you tried. Look at that. There's what it was. Yeah, that's what I wanted to show. Okie dokie. Almal is wakker. Nie almal nie. Okay. Hierin zijn herinnering dat ons vrijdag een toets krijgt op papier. Toets nummer 2, daar is die onderwerpe. En ek het begin om toetsvrae op te laai. Nog net 3, maar dat sal nog kom. Dis die eerste jaar dat ek hierdie kursus aanbied in 'n lang tyd. So sorry, voor ek aan gaan yes. Fuck yeah. Is that right? Fuck yeah, yes. Transmission is flaky. Transmission is flaky. Just 1 second, you can switch channel. Everybody switch to channel 99. Channel 99. Going to find channel 4. 5. Channel 5. Okay. So, I'm trying to fix. Ek hierdie kursus eerste keer in 'n lang tyd. Alles is nie perfek opgestel nie. En duidelik is daar groot gate. So eerstens die forum werk nie en ek dink nie daar gaan genoeg tyd wees om dit aan die werk te kry nie en is dalk te laat. So ek gaan probeer om 'n alternatief te maak. Ek haat dit, maar dalk sal ons op sun.learn 'n forum maak en julle praktiese punte moet ook daarop kom. Study group is ten minste aan die gang, maar ek sal maak het ons op sun.learn wat in Istanbul is. Online kan subscribe. Onthou asseblief dat daar vanaand 'n study group is. So die persoon wat dit lei het my gevra om almal te herinner, almal die beplanning te kom, want hierdie ouens maar moeite nie, maar dit is hulle word betaal daarvoor, maar nog steeds is nie lekker om in die aand te gaan wag dat mense kom vir 'n studiegroep en dan dag niemand op nie. Soos jy gesê het, kom asseblief en sê asseblief vir ander mense as hulle gesê het, hulle kom en so voort. Cool stuff. Ek wens ek het tyd gehad. Stoked. Stoked is dit van, hierdie week is uit. Hierdie week is dit basies in 'n koma. Want ek in my voorklasse, my nagraadklasse en in die middag is ek en Dirk by Kapoet om 'n ander kursus aan te bied. En 4 uur. So basies doen hulle die brugkursus, die bootcamp, hierdie aan vir 'n klomp mense. So hierdie week, ek weet nie, as dit nie was vir dwelms en alkohol nie, was hierdie week net 'n nagmerrie. Okay. Ons het 'n tutoriaal donderdag, so dis nie 'n probleem nie, en Vrydag skryf ons toets. En ja, die tutoriaal gaan oor functions, en dan gaan functions in die toets ook wees.
maar ons het al functions in die klas behandel. So ek voel nie dis erg nie. Boonop wil ek julle moet altyd by wees met wat ons doen. Ek wil julle moet altyd by wees met wat ons doen. En as julle ook met 'n klein bietjie van julle eie tyd gebruik. Ek weet dat in die eerste jaar moet die dosent jou 'n bietjie draai, maar dan moet dit nie balans wees. Ons doen sulke interessante goed, dis fantasties. Ek is mal oor programmering. Ek kan nie vir julle sê hoe baie ek van programmering hou nie. Maak my 'n klein bietjie hartseer, dat almal van julle nie op mal is daaroor. Maar miskien is julle, so dis fantasties. Kom ons sê julle is. Okay, dis fantasties. Ons moet nog een stukkie van ons kennis opvul. Hierdie is werklik die laaste nuwe goed wat ons gaan leer. Ek gaan vir julle nuwe konsepte leer later, die kursus gaan vir julle heeltemal nie wees, hoop ek, vir amper almal. En ons gaan volgende week 'n bietjie praat oor graphics, want dit is tricky om graphics te doen, dit is nie altyd maklik nie. En dan gaan ons praat oor recursion en die ander goeders wat belangrik is vir die toekoms. Maar ek is ook bang dat julle dalk 'n bietjie oorweldig is. Ek is bang dat daar studente is wat sê, ek kan net nie byhou nie, daar's te veel nuwe goeders, ek weet nie nou waar ek is nie. So kom ons gaan net een stapie terug. Zoom in en zoom uit. Soms is dit nodig om net op een ding te fokus. Soos byvoorbeeld, vanoggend, toe ek wakker geword het, ek gaan stort. Ek moet net fokus om te stort. Want as ek nie kan fokus nie, dan dink ek dan, wat moet ek alles vandag doen, jy moet 'n kos maak vandaan, waarom hou die kat en al sulke goeders, en dit vat my omtrent 'n uur om te stort. En ek staan daar en dink aan alles, en ek vergeet dit ook, ek het al my arms gewas, ek het al my bene gewas. Ek was nie my arms om my bene. So, ek moet fokus op een ding. En dit is 'n goeie ding, dit is 'n belangrike skill om te leer. Dit is baie nuttig om al die ander goeders uit te sny wat in jou kop aangaan en net te fokus op een ding. Maar ander tye is dit belangriker om 'n bietjie uit te zoom en die groter prentjie te sien. So zoom in en zoom uit. Soms moet jy inzoom, soms uitzoom. So net 'n klein bietjie uitzoom. Ons begin met datatipes en assignments, toekennings, verklarings van datatipes en veranderlikes. Ons doen nou text IO, maar ons sit van die kant en ons ken dit al so goed. Ons het die math library gebruik, ons het geleer van 'n if en van 'n while en van 'n for, ons het geleer van skipping en laas week 'n bietjie van hierdie ander biblioteke. Ons gaan ons terugkom hierna. En toe ons geleer laas week van ons eie metodes en funksies kry. So dit is die vaarste goeders en dalk die nuutste en die meest verwarrend, maar dit is ook die laaste dinge wat ons moet doen. En dit is belangrik om te weet waar dit inpas in hierdie groot prentjie. Die laaste wat ons gaan doen, dit is nie regtig so moeilik nie. Ons ken ook al die ander goeders, daar is net een nuwe aspek wat ons soos moet byleer. Dit is ook 'n goeie idee. Ek wou baie graag vanoggend deur al hierdie goed gegaan het en vir julle vra hoe confident voel julle oor elkeen van hierdie verskillende aspekte. Maar ek het nie aan 'n lekker manier gedink om 'n antwoord uit julle te kry nie. Ek bedoel, dit sê genoeg om net jou hand op te steek nie. Ek dink jy moet meer as dit commit. So ek sal dink aan 'n manier om dit Woensdag te vra. Moontlik sal ons dit in terme van chocolade doen. Chocolade is 'n goeie eenheid, te verstaan. Vir my. So ons wil net praat oor modules en dan is ons klaar met die heel nuwe konsepte. 100% waar nie. So, libraries and clients. Wat gaan hier aan? Wat is hierdie libraries and clients? Ons stel klaar, weet wat 'n library is. 'n Library is 'n versameling metodes, funksies, wat ons kan gebruik. As ons sinus, funksie wil gebruik, hoef ons nie elke keer weer te skryf nie. Dit is in die biblioteek, ons kan dit oor en oor gebruik. Ons kan dit oor en oor gebruik in een program. Ons kan in een program gaan en 10 keer math.sin roep en dit is net een keer geskryf en reg geïmplementeer en ons kan dit her en her gebruik. Ons kan verskillende programme gebruik. En dis eintlik waar programmering gaan, om sulke biblioteek op te bou. Baie kode, so jy nie oor en oor hoef te skryf nie.
Nou, in jou lewe gaan jy oor en oor verskillende stukkies kode skryf. Dieselfde kode oor en oor skryf. Soms is dit makliker om dit net oor te skryf as om uit op te gaan soek waar my laaste al van tevore geskryf. Soms gaan dit wees dat jy dink, laas keer het ek nie so goed geskryf nie, of hierdie keer is my behoeftes 'n klein bietjie anders, so ek gaan dit sommer oorskryf, en dalk is hierdie nuwe implementasie die een wat ek gaan gebruik in die toekoms. En ander tye is dit net 'n kwessie van hierdie keer is daar iets anders in die kode, ek moet dit oorskryf want dit gaan 'n klein bietjie anders werk. So jy gaan dit oor en oor skryf, maar baie dinge hoop ek gaan jy in die biblioteek sit en weer gebruik. So ons eie biblioteke soos Math en System.out begin maak. So 'n versameling van methods word genoem 'n library, 'n biblioteek. As iemand die biblioteek gebruik, so as jou program het gebruik, roep math.sign, is hy 'n kliënt van daardie biblioteek. Ons praat van libraries en hulle clients. Hoe weet die kliënt hoe om math.sign te gebruik? Daar moet een of ander ooreenkoms wees tussen die biblioteek en sy kliënte oor wat in die biblioteek aangaan. En ons noem dit API, so Application Programmer Interface. Want jy skryf applications, jy skryf toepassings, van 'n stukkie van 'n tipe program skryf. So jy wil daai oppervlak weet. Jy wil nie na die kode hoef te gaan kyk nie. Ons wil nie die kode van math.sign sien nie. Dit is waarskynlik baie ingewikkeld. Hoe sal dit werk? Wel, toevallig doen ek iets in 'n biblioteek, in 'n tabel. Ek gebruik 'n skikking om die waarde van sin op te kyk en dan gebruik ek formules om die waarde te verfyn. Maar nie alle waardes is in daardie tabel nie. Maar ons wil nie na die kode gaan kyk. Ons wil nie weet al wat ons wil weet is, daar's 'n biblioteek, hy implementeer math.sign, ons hoef nie te worry oor wat binne aangaan nie. Ons kan dit net gebruik. Ons kan dit net roep as 'n kliënt. So dis die wonderlike ding van biblioteke. Hulle steek kompleksiteit vir jou weg. En dit moet waar wees van jou eie biblioteke ook. Dan is 'n natuurlike implementasie. Een of ander tyd moet die biblioteek geïmplementeer gewees het deur iemand, dalk deur jouself. So, dit is basies alles wat jy hoef te weet van hierdie deel van die kode. Dit is basies libraries. So kom ons skryf ons eie library. As nog 'n klomp slides. Ek gaan net vinnig deur die page, ek moet kyk of ek iets gemis het wat fascinerend is. Hierdie man se naam is John von Neumann. Hy was oorspronklik nie Hongaars nie. Waarvandaan het hy gekom? Wat was hy Russies of iets? Maar een van 'n oosterige land. Maar hy het gemigreer na die Verenigde State. Hy was 'n professor by Princeton en hy was briljant. Ek sien van alles rekenaars vandag gebruik uitgewerk. Wat dit nou was, eerste. Ons almal wat genoem word die van Neumann argitektuur in ons rekenaars en daar is nie eintlik regtig 'n ander argitektuur wat bestaan waarvan ons weet wat sinvol is nie. Daar's 'n quote van hom, dit is nie snaaks nie en dit is nie maar interessant nie, so ek gaan net daar skiep. Random numbers. So hierdie slide verduidelik dat daar is 'n biblioteek genaamd Standard Random. Ons het tot nou toe math.random gebruik. Math.random wat vir ons 'n double teruggestuur het tussen 0 en 1. Maar Standard Random is baie meer, is baie kragtiger. So daar is byvoorbeeld 'n funksie, uniform, waar jy 'n onder- en 'n boogrens kan spesifiseer, soos 5 en 7. En hy sal vir een of ander getal terugstuur tussen 5 en 7. Of uniform N, uniform 6, waar hy 'n getal tussen 0 en 5, van 0 tot 5 gaan terugstuur. So is baie nuttiger routines in hierdie standard random biblioteek as net math.random. Hier is ene, shuffle. Jy stuur vir hom 'n skikking van doubles en hy sal dit vir jou skommel. Hy sal vir jou random skommel. So as hierdie skikking was wat sê maar kaarte voorgestel het, sal shuffle al die kaarte skommel vir jou. Okay. Ek het random number, fascinerend. Dis 'n klein grappie. Dis 'n grappie wat sê dat
Okay, ek moes get random number implementeer, ek het 'n dubbelseentjie gegooi een keer, uit 'n 4 uitgekom, so my funksie stuur terug, return 4. En elke keer as hy geroep word, stuur hy 4 terug. Nee, baie snaaks gegaan. Hierdie lys van routines wat in standard random sit, API, Application Programming Interface, vir standard random. Dis die kontrak wat standard random implementeer. So, tot 'n mate is dit, moet ons gaan op vertroue, moet ons gaan op trust. Want hoe weet ek shuffle gaan regtig die skrif 100% akkuraat of randomly lokaal skommel? Ek weet nie, ek moet vertrou dat hy dit doen, vir nou. Maar, dis wat hy sê hy doen, en hierdie lys sê vir my wat die kontrak is hoe om shuffle te gebruik. Stuur vir hom 'n skripting van double, double, en hy sal void terugstuur, hy stuur niks terug. So hy is system.print en out.print, wat net niks doen nie. Hy stuur nie 'n waarde terug nie. Okay, right, so deur hierdie API's te lees, kan ons besluit wat ons wil. Hier is die implementasie van standard random. Wel, dis nie belangrik vir ons om te weet hoe dit geïmplementeer is nie. Maar dalk wil ons nou gaan kyk om onsself seker te maak van wat aangaan. Of dalk sou ons belang, hoe het hulle uniform geïmplementeer? Kom ons kyk gou. Uniform. Math.random maal n en cast dit na n toe. Wel, dis presies wat ons ook sou doen. So, hulle het binne-in geïmplementeer, net soos ons dit sou implementeer. Dalk is daar 'n beter manier om dit te implementeer, en as ons 'n beter manier kry, kan ons standard random gaan verander, sodat hy 'n beter manier gebruik. En al die kliënte wat standard gebruik, al 5 miljoen van hulle, hoef nie te verander nie. Hulle kan nog steeds standard random dat uniform 5 proe. Dit sal nog steeds hulle gee wat hulle wil hê. Dis net die implementasie wat verbeter. Dit is meer effektief, dit is meer betroubaar, dit is meer korrek. So, ons kan die binnekant van die biblioteek verander, sonder om die kliënte te affekteer. Dit is eintlik 'n baie belangrike ding. Unit testing, dit is ook belangrik. So, hierdie slide sê, elke biblioteek, so standard random. Niemand wil standard random uitvoer nie. Dit doen niks nie, dit is nie 'n program se eie nie. Dit is nie soos draw square, of draw triangle, of compute average, wat iets selfs om te doen nie. Hy bevat net hierdie metodes wat ander mense gebruik. Maar dit is sinvol om 'n main routine in standard random ook te implementeer. En wat gaan dit doen? Dit gaan homself toets. So as iemand ooit standard random se main routine uitvoer, dan toets die routine homself. Al hierdie kode is om standard random te toets. En dit al hierdie is druk net getalle gestel, maar hy kan uitdruk, ek het myself getoets, ek dink ek werk reg. So ons kan toetsing, ons kan ons eie toetse vir ons eie routines skryf. Ons gaan dit nou doen. Using a library, ons weet almal hoe om dit te gebruik, ons het al miljoen keer gebruik. Dis eintlik oulik. So, hy vat 'n command line argument, hy doen een keer kry koördinate, x en 'n y, en dan teken hy 'n punt daar. Baie interessant. Ek wens wat ek moet gebruik. Hier is 'n ander biblioteek, standard stats. Jy gee hom 'n double skripting en hy gee weer die max terug. Of die min, of die gemiddelde, of die variansie, of die standaard afwyking. Jy wil geweet met standaard afwyking? Op skool? Ja. Ook dat hier heel laag. Standaard afwyking is van is 'n maatstaf van hoe versprei die waardes weg van die gemiddelde is. Die mediaan, so die waarde wat reg gemiddeld het, en hy kan ook dit plot en hy ook plot. So, kan ek baie oulik. Ons gaan nie nou daarna kyk nie. Ja, modulaire, okay. Hier is wat ons moet doen. Modulaire programmering. Dis eintlik een van die belangrikste dinge in rekenaarwetenskap, in sagteware maak. Want jy moet om die basics te leer. Jy moet om te leer hoe werk rate en hoe werk piston. Is piston Afrikaans?
Want iemand moet dit weet. Selfs die volgende. Dis in Afrikaans. Wel, daar kan ek vir jou kaste. Hoe werk die klepper? Hoe werk 'n pyp? Hoe werk 'n rad, 'n lever? Ons is besig om al daardie tegnieke te leer. Maar om 'n engine te bou, moet ons leer wat is die argitektuur van die engine? Hoe steek dit alles in mekaar? As ek vir jou 'n klomp ratte gee, 'n klomp pistons en 'n klomp klappe en pype, kan jy 'n motor engine bou? Wie dink hulle is in staat? As ek vir al die onderdele gee. Niemand se, een persoon se hobby is uitstekend. As die wêreld tot einde kom, is daar een persoon wat 'n kar kan bou in klas is. Luister, om so 'n engine te bou is nie eenvoudig nie. Dit is 'n komplekse storie. Jy het baie vaardigheid nodig. Maar daardie vaardigheid dis nie net 'n intuïtiewe, jy is sekerlik nie gebore met die kennis om 'n engine te bou nie. Dis iets wat mens kan leer. En deel van wat dit is om RW te swat, is om te leer hoe om groot sagteware te bou met al hierdie onderdele wat jy nou ken. Ifs, whiles, methods, libraries. Hoe sit mense hulle aan mekaar? Een van die belangrikste tegnieke is modulêre programmering. Daar's 'n klomp name, word dit genoem structured programming of top-down programming. En die idee is dat jy kan nie 'n groot stuk sagteware, sê maar iets soos Google, net dit inskryf. Jy begin nie op 'n skerm nie, jy begin op papier. En jy sê, okay, Google het ons gevra, ek gaan maar dit skak net gaan my foon af. Google het ons gevra om 'n search engine te bou. Waar moet ons begin? Die probleem is te kompleks. So kom ons breek dit in verskillende dele. Kom ons breek dit in die deel wat sê, wel, daar moet 'n deel wees wat vir die gebruikers vra, waarvoor wil jy soek? Dan moet 'n ander deel wees wat die soektog gaan doen. Kry wat die gebruiker wil hê, gaan deur 'n database en kry wat hy wil hê. En 'n derde deel wat al die resultate vertoon. So daar's ten minste 3 dele aan die Google soek engine. Ons gaan dit nou implementeer. Ja, Dis 'n syfer. wat? Syfer. Suiwer. Soos 'n bloedsuiwer. Ja, maar ek het staan nie 'n bladpiste nie. Maar okay, suiwer. Wel, as ek nie leer. Ek het nie geweet dit is nodig nie. Anyways, hier is 'n ander voorbeeldjie, maar kom ons kyk daarvan. Kom ons implementeer Google. Nou hier, okay? Ek wil Google implementeer. Waar is die clips? Ek wil Google implementeer en ek wil dit nou doen. Liewe tyd, wat gaan aan? Dis nie ek van dinge hou nie. Ek kan van my outline hier te sit en hierso moet ek vir my 'n console oopmaak. Hierdie ander goeders kan eintlik maar toe gaan en hulle sê nooit iets interessant nie. Ek werk nog aan julle video's, ek beloof, ek het die heel naweek daaraan gewerk. Nuwe projek. My projek se naam is Google. Okay? Wat is dit? Ignoreer, dit is iets anders. Daar's Google. Binne-in sit daar 'n source folder, 'n source directory en 'n biblioteek. Maar hier binne wil ek 'n package maak wat ek ook altyd Google noem. En nou gaan ek my eerste klas maak. Hierdie klasnaam is Google. Julle sien op die skerm. Nee. Is dit te klein? Okay. Ek moet ook alles doen in hierdie klas. Font. Nee. Wat? Editor. Ek wil die editor edit. Folder. Nee, wag. Wag 'n bietjie. Editor. Java editor. Colors and fonts. Daar's hy. Hierso. Text font. Kom ons maak dit gou die groter. Daar's hy. Right. Nou kan almal sien, né? Hier is my klas Google. Control spasie. Nee. Op Mac is dit anders. Op Mac is dit anders. Right. So,
ek wil my program Google skryf, maar dit is net te kompleks. Ek kan dit nie in een myn funksie skryf nie. So ek gaan funksies gebruik en meer as dit gaan ek biblioteke gebruik. So sonder dat ek al nog geskryf het, gaan ek hulle begin gebruik want ek het 'n rowwe idee van wat moet gebeur. Ek wil eerstens lees wat die gebruiker voor wil soek. So ek gaan iets sê soos read query, question. My eerste stap gaan wees om te lees wat die gebruiker wil hê. Dan gaan ek deur my database soek vir die antwoord en kom ons sê dit stuur terug 'n array van antwoorde. En laastens moet ek vertoon wat hierdie antwoorde is. Okay, daar's my hele Google program. Eclipse hou nie hiervan nie. Eclipse sê dat daar's 3 dinge wat met rooi onderstreep is en hulle het rooi onderstreep omdat hulle nie bestaan nie. Eclipse het nog nooit gehoor van read question. Hy het nog nooit gehoor van search database of sy. Het nog nooit gehoor van display results nie. So ek moet daardie funksies implementeer. Ek moet my metodes implementeer. En een manier is om hulle net te tik. So kom ek doen dit vir read question. Public static. Hy moet 'n string terugstuur, read question, en okay, so nou is die klip 'n klein bietjie gelukkiger. Die question se rooi streepie hier het verdwyn, want die klip weet dat daar is 'n funksie. Maar daar is nou 'n rooi lyn onder read question. Wat is die probleem? This method must return a result of type string. Ek sien nie 'n string terug soos ek beloof het nie. So ek moet eintlik 'n string terugstuur. Maar ek is te lui om dit nou te implementeer. So vir nou gaan ek net sê prompt user read question en return die question. Wat ek net vir nou gaan doen is ek stuur net 'n dummy string terug. Dis genoeg vir nou. Ons kan later implementeer presies dat hy 'n mooi prompt maak vir die gebruiker en al wat. Reg, okay. So. Selfde met search database en selfde met display results. Behalwe dat ek gaan 'n klein trick vir julle wys. Ek wil nie display results uittik, net soos ek read question uitgetik het. Ek wil nie alles uittik nie. Eclipse bied vir my alternatief aan. Eclipse sê, as ek daar haal met my muis, so kom ek doen dit net geweer. Hier is my muis, almal kan my muis sien. Kyk of jy die muis kan sien. Kapow. Ek hover daaroor en Eclipse sê, the method display results is undefined for type Google. En dan stel Google 'n quick fix voor. One quick fix available, create, nie Google. Sê Google, Eclipse. Eclipse stel 'n quick fix voor. Create method display. Dis presies wat ek wil doen. So kom ek klik daarop. En hy vul dit vir my outomaties in. Hy sê display results gaan 'n void terugstuur, dis waar, ek verwag nie waar dit terug nie. Ek stuur vir hom results en results is 'n string skikking. So sy parameter is 'n skikking van string en hy moet sommer ook results. En hy sit sommer vir my 'n kommentaar by wat sê ek moet nog hierdie ding doen, dis 'n to-do. So in my kantlyn kom daar eintlik so 'n klein to-do task icon op. Dit vind ek op my program kan sien wat nog gedoen word. Auto-generated method start. 'n Start is 'n metode wat jy nie volledig geïmplementeer het nie, maar net vir nou vinnig iets wil skryf wat die klik wat sit van die rol daarvan gaan vervul. Maar kom ons vul dit in. Kom ons skryf die kode. System.out.println
top result ook out nee, gee uit shortcut sys out control spasie en ek flits hom outomaties in top result en ek gaan net die eerste result strip daar is hy dit is nog nie vertaal nie want daar is nog 'n fout op my kode hierdie search database en ek kan dit ook implementeer maar ek wil eintlik vir julle wys van biblioteke. So ek gaan die metode vir search database in my eie biblioteek sit. So om dit te doen, gaan ek hier na toe en ek gaan sê maak vir my nog 'n klas. En ek gaan hierdie klas database. So ek het my Google hierso, ek het Google, die kode wat ek geskryf het. En nou het ek klips my 'n tweede klas gemaak, genaamd database. En nou het ek ook nog niks in nie, nog geleer. Maar ek kan nou metodes hier gaan invul. En een van die metodes wat ek wil invul is search database. So kom ons vul dit gou in. Public static, wat moet hy terugstuur? Array of stringe en hy as die vraag. Okay. Hy moet 'n array van stringe terugstuur. Search database en hy vat die vraag as 'n parameter. En die klips klaar dat hy nog nie 'n skikking terugstuur van stringe nie, maar kom ons doen dit sommer gou. Okay, kom ons sê daar's altyd 3 results. En die eerste result is piston. As ek intik op piston, wat kry ek? Copy. Okay, wat nog? Piston Wikipedia. Ja, kom ons doen dit. Iemand is vir piston. Ja, kom ons deel Detroit Pistons in. Wat is Detroit Pistons? Basketbal, is dit wat genoem, netbal? Basketbal, dit is 'n basketbalspan. Okay, right. En hy moet results terugstuur. Ek gaan hierdie kode op die web sit. En dit is natuurlik op YouTube ook. Dit sit. YouTube is nog aan. Ek sal die kode ook op die web sit. So hier het ek 'n nuwe biblioteek gemaak. Hierdie biblioteek een routine, dit se naam is search database en vat 'n string parameter wat hy in question en hy stuur terug 'n skikking van stringe. So dis my eerste biblioteek en my eerste routine binne my eerste biblioteek. So kom ons stoor dit. Okay. En kom ons gaan na Java toe en na Google toe en sê net soos ek altyd gesê het math.sign moet ek nou sê database.search database. Ja. Dat eerste een. En nou is die klips gelukkig. Hy sê daar's nie meer 'n rooi lyn nodig nie, want hy weet dat my database klas, my database biblioteek, bevat die search database. Die klips weet daarvan. En ek kan hom 'n string stuur, dit daar gelees het, en hy stuur my terug 'n skikking van stringe. Dit is vir die results. En ek wil net results se naam hier verander, want ek voel dat dit is te veel dieselfde oral. Dit hier so R noem, sodat julle kan sien dat daai naam results en hierdie parameter naam hoef nie dieselfde te wees nie. Dit is 'n aparte metode, 'n aparte funksie. Hy kan sy parameter noem wat hy wil.
en dit kan hier ook 'n ander naam hê. So wat 'n waarde error het word oorgestuur na display results toe. En display results noem dit results. Kom ons kyk of hierdie storie werk. Wat verwag ons is die output? Die read question gaan niks doen nie. Hy stuur net altyd piston terug. Hy is bestaan om ons te praat en te vra wat wil jy terugstuur, maar waarvoor wil jy soek, maar hy is net op die piston terug. Search database, wat doen dit nou weer? Hy stuur altyd hierdie skikking terug met 3 stringe, piston Minecraft, piston pistons. Hy stuur altyd daai selfde skikking terug, maak nie saak wat die vraag was nie. En display results vertoon top result en die eerste results 0. So waarskynlik die Minecraft een. Kom ons kyk of dit werk. Save. Wel, ek het nou vergeet om kom ek verander dit net so ek kan save. Save en run. Jy moet werk. Uitstekend. So my Google program stuur nou my dit terug. Dis fantasties. Dis presies wat ek wou gehad het. En nou kan ek begin om dit 'n bietjie beter te maak. Byvoorbeeld, ek kan 'n prompt bysit. Ek kan van hierdie kode wat ek vergeet het, kan ek gaan bysit. Maar ek wil eintlik iets anders doen. Ek wil eintlik wys dat so 'n biblioteek kan jy gebruik as 'n voorstelling van jou data. As 'n voorstelling van byvoorbeeld jou projek se bol. Die bol. So database kan data stoor en ek kan ander operasies verklaar wat data in hom insit. So kom ons maak hier 'n paar veranderinge. Kom ons sê dat database hou aan 'n lys resultate vir piston. Ek is nie van die stel om dit te doen nie, maar af en toe is dit die regte om te doen. Hy het aan string piston results, dis 'n skikking van stringe, dit is daar oorgenoem. En dis 'n globale verandering. So al sy routines kan dit sien. Insluitende search database. So ek gaan search database 'n klein bietjie verander. Ek gaan vir hom sê, stuur altyd terug piston results. Oeps, my fout. So, wat ook al die vraag is vir nou, stuur net terug piston results. En dis 100% afhanklik want piston results is 'n skikking van stringe en search database is veronderstel om 'n skikking van stringe terug te stuur. So hy stuur die regte tipe ding terug. En piston results is 'n global globale veranderlike waarvan ons Vrydag gelede en search database kan hom sien. Alles metodes in hierdie database klas kan vir piston results sien. Maar ek wil nog 'n paar routines byskryf. Ek wil 'n routine skryf wat sy naam is. Ek gaan niks terugstuur nie en sy naam gaan wees init database. En hierdie routine gaan piston results initieer. So hy gaan dit reg opstel. Op die oomblik is piston results het hy geen waarde nie. Daai skikking bestaan nie eens nie. So my init database gaan byvoorbeeld sê piston results is 'n string skikking van kom ons sê daar's 10 stringe in. En ek wil ook iets anders aanhou. Ek wil ook aanhou piston count. Ek wil dit ook 'n globale veranderlike maak. Count. En dan wil ek nog 'n routine skryf wat sê
Add piston result. Is 'n metode, is 'n funksie wat se naam is add piston result. En jy stuur vir hom 'n string result en hy gaan hierdie string by in sy skikkingssin by die index piston count. So hy gaan sê piston results, piston count is result. En dan gaan hy piston count een meer maak. Dus die eerste keer wat ek hom roep, gaan hy piston results 0, gaan hy daar result instoor, en die piston count gaan 1 raak. As ek hom weer roep, gaan hy iets stoor in piston results 1, as ek hom weer roep, gaan hy iets stoor in piston results 2. So hierdie routine, saam met in 'n database, is wat ek kan gebruik om piston results se waardes te verander. En met search database kan ek die waardes uit die database uit piston results kry. So kom ons gaan verander, kom ons save eers dit. Kom ons gaan verander Google. Sy main routine, die eerste stap gaan wees is om die database op te stel. En klip sê soms my ek in daai ding gebruik. Dankie. En nou wil ek 'n paar goeders gaan bysit. Oeps. Okay, wat wil ek stuur? Piston. Wat was dit nou weer? Ek kan nie onthou nie. Minecraft. Oh, ek weet dit is vervelig. Vinniger. Wat gemaak? Het jy gesê ek lief? Ek het lekker gehoor nie, weet? En ek wil eintlik die Detroit Pistons as die top result hê. So ek gaan dit eers roep. So ek roep vir in 'n database, hy skep daar die skripting en maak piston count 0. Maar ek weet dit nie. Ek weet nie hoe dit intern geïmplementeer is nie. Dit kon dalk heeltemal anders te gewerk het binne in die database. Dis nie toevallig dat ek weet dit is hoe dit werk. Ek as 'n kliënt van die database biblioteek weet dit nie regtig nie. Ek weet net dat daar 'n routine wat ek kan roep wat se naam is in 'n database en hy stel die database op. Ek weet daar 'n routine wat ek kan roep wat se naam is add piston result en hy sit waardes by die resultate wat die database bevat. En ek weet daar 'n routine wat ek kan roep search database met S en hy stuur van die resultate terug. Hoe dit binne werk, hoef ek nie te weet nie. Ek kan dit heeltemal verander sonder om vir julle te vertel en hierdie kode sal nog steeds werk. My kode hier sal nog steeds werk net soos dit. Dit hang nie af van wat binne in databases ingaan nie. Solank in 'n database die databases opstel en solank add piston result die resultaat bysit en solank search database my die resultate terugstuur, maak dit nie saak hoe dit binne in werk nie. Dit moet natuurlik reg werk, maar as dit reg werk, sal hierdie kode ook werk. Ek is besig om my program in 2 verskillende modules op te deel. Daar's hierdie koppelvlak deel wat met die gebruiker vra vir 'n search term, resultate vertoon. En daar's 'n ander deel wat die databases voorstel en ek kan dit opstel en ek kan dinge bysit in die databases. As ek nog gehad het, sou ek dinge weggeneem het uit die databases, al sulke goed. So ek gaan dit stoor en net seker maak dat dit werk. Hierdie keer sit ons Detroit Pistons eerste by die databases en as ons daar versoek, is dit wat mag. So hieronder moet staan top result Detroit Pistons. Kom ons kyk of dit gebeur. Uitstekend. So dit is presies wat ek verwag het. Ek gaan nou ophou, maar Woensdag moet ons 'n klein bietjie hiermee aangaan, want dit is dalk nog nie genoeg diens vir jou om jou projek te implementeer. Okay. Baie dankie dat julle gekom het.